Goeienaand vriende en familie, ons reis weer saam met mekaar in die tema, die kruis van Christus. Vanaand staan ons stil by Jesus in die tuin van Getsemane. Matteus 26 vers 39 lees. Hy het 'n entjie verder gegaan en daar gekniel met die gesig teen die grond en gebid. My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydingsbeker by my verbygaan. Moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos U wil. Jesus is in die tuin van Getsemane, 'n plek wat hy vele kere al besoek het, maar hierdie keer sal die naam van Getsemane, wat beteken die olyfpers, tot sy volle reg kom. Jesus wat gepers word op 3 verskillende maniere, en dis waar ons vanaand ook gaan stil staan om dit raak te sien. Die eerste is dat wanneer ons lees ons fisies van Jesus se spanning. Lukas 22 vers 44 sê dat hy letterlik bloed gesweet het. Lukas wat 'n mediese dokter is, sal dit baie goed verstaan het. Hematidrosis is die toestand, en wat fisies gebeur is iemand in so 'n enorme sielkundige spanning is, gebeur dit dat die are, die klein bloedvaatjies rondom die sweetkliere begin bars. En dit meng dan met sweet, en dis hoekom op iemand se gesig veral dan letterlik 'n mengsel van bloed en sweet sigbaar is. Dit wys vir ons die enorme spanning wat Jesus beleef het. Ons sien in Jesus se emosionele toestand dat daar 3 woorde is wat vir ons help om te sien wat ons Messias deurgegaan het. Die eerste daarvan is 'n woordjie wat ons goed in Engels ken, agony. Nou dit beteken eenvoudig 'n helse smart. Dis 'n toestand waarin ek totaal oorweldig is, soos wanneer ek in 'n geveg is en net op 'n stadium wil oorgee. Die pyn van die stryd wat op daardie stadium in Jesus moes worstel, die geestelike stryd wat in hom geworstel het. Die tweede woordjie is een van wanneer ek op 'n gruisame situasie na kyk. Dit is soos wanneer jy sou afkom op 'n liggaam en jy totaal verlam is deur die grief en die oorweldigende ervaring van doodsangs is 'n goeie beskrywing. Die derde is, ons sien dat Jesus diep emosioneel uitgedaag is, verwond is, 'n spanning van totale oorweldigende spanning wat Jesus gehad het. En ek dink wanneer ons daardie 3 woorde by mekaar sien, dan sien ons Jesus se emosionele lyding. En nou die vraag is, waarom ly Jesus so emosioneel? Was dit oordat hy weet hy sou sterf binnekort? Was dit omdat hy die pyn van die bespotting en die skare wat hom verwerp, was dit daardie pyn gewees, of die pyn van Judas se verraaiing van Jesus? En wanneer ons met mekaar eerlik gaan wees oor Jesus se reis, dan kom mens agter duidelik dat in term van sy karakter, in term van wie Jesus is, dat dit nie een van die gemelde sake is wat hom tot hierdie toestand bring nie. Die geestelike komponent van wat Jesus op daardie oomblik ervaar, om die godsverlatene te word, vir godsverlatenis, om die beker van die Vader te drink, die oordeelsbeker, om sonde te word, om fisies van die Vader geskei te word. Dit is waarvoor Jesus 3 keer pleit, laat hierdie lydingsbeker my verbygaan. Nie die kruis as sulks, nie die dood nie, nie die lyding, die bespotting nie, maar die oordeel van die Vader is wat Jesus in so 'n toestand van emosionele en fisiese spanning bring. Laat ons diep dink oor wat Christus gedrink het toe die Vader vir hom die beker gegee het. Laat ons diep nadink oor wat dit was toe hy gesê het, ek is dors. Daai dors
was om van God geskei te wees, om van sy verhouding met die Vader geskei te wees. Dit is Christus wat in daardie oomblik die beker waarvan Jeremia gesels het, die beker waarvan Psalm 75 geskryf het. Dis daardie lydingsbeker wat Christus in sy hand neem en dit dan diep drink. Die oordeel van die Vader oor die mensdom. En Christus wat in doodsangs is, omdat daar geen middelaar vir hom was nie. Dit laat ons diep nadink. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat U die beker gedrink het van oordeel, wat ons elkeen moes drink. Dankie dat U die laaste druppel uitgedrink het, sodat ons in der ewigheid dit nooit hoef te ervaar, dat ons nooit die angs van wat het is om van ons Vader geskei te wees, hoef te beleef nie. Dankie dat U vir ons dit alles gedoen het, sodat ons dit nooit hoef self te beleef. Ons dankie. Amen.